Iemand het al ooit vir jou gesê. Iemand het ooit vir jou gesê, ek weet presies hoe jy voel. Het jy al ooit met iemand gepraat oor iets wat met jou gebeur het of iets wat jou gepla het? Dan sê hulle dit vir jou. Man, ek weet hoe jy voel. Ek het 'n paar keer in my lewe al met iemand oor iets gepraat en dan sê hulle vir my, ek weet hoe jy voel. En dan het ek elke keer gevoel, regtig, hoe weet jy hoe ek voel? Hoe weet jy presies hoe ek in hierdie oomblik, in hierdie omstandighede, in hierdie geleentheid, in hierdie situasie, hoe ek nou voel? En dan vra ek myself af, kan ons ooit regtig sê, ons weet hoe iemand anders voel? Ek dink nie so nie. Daar is net een persoon, een entiteit wat kan sê, ek weet hoe jy voel. En dis God. God alleen het ons geskep. Hy weet wie ons is, hy weet hoe ons werk, hy weet hoe ons dink en so weet hy presies waardeur jy nou gaan. Wanneer ons dan by onsself dink, maar die Here weet wat met ons aangaan, dan weet ons ook dat hy ons die krag en die moed sal gee om dit deur te gaan wat ons nou doen. En ons sal aan die ander kant uitkom. En dan is dit mooi om te lees in Psalm 139 vers 1, waar hy sê, die Here, U ken my. Die Here ken jou. Die Here weet. Hy sien dwars deur jou. So mag jy dit hierdie week weet en onthou, God weet hoe jy voel. Mooi week.